Goeiedag maats, dis Juffrou Sonskyn hierso en ek het gedink ek sal net so 'n bietjie inloer vandag en bietjie vir julle vertel, so 'n bietjie meer waar kom Juffrou Sonskyn vandaan en die idee agter die poppekas met die karakters van Juffrou Sonskyn. So heel eerstens, die naam Juffrou Sonskyn is baie uniek. My pa het altyd van baie kleins, toe ek 'n kleuter en 'n peter was, ek kan nooit onthou dat hy vir my ooit op my naam Sonja genoem het nie. Ek was altyd Sonskyn vir my pa. So nietemin, toe ek besluit het, ek gaan hierdie uitdaging aanvaar vir 2026 met die poppe, was dit absoluut vanselfsprekend dat die kanaal se naam moet wees Juffrou Sonskyn. So ons speel, ons leer, maar dis nie net vir genot nie. Dis lekker, dis nie net vermaak nie. Ons leer ook, dit help jou kind. Juffrou Sonskyn se doelwit is om jou kind te help met deur emosies te werk, om te help met selfvertroue, maar ook om jou kind te leer om gesonde vriendskapsbande te bou. Van die karakters wat die maatjies nou al van episode 1 af ontmoet het, is Ella Eend. Die hele idee agter Juffrou Sonskyn is dat Ella Eend is die hoofkarakter wat op hierdie geweldige avontuur gaan, en tydens haar avonture ontmoet sy nuwe karakters, nuwe kinders en nuwe mense en nuwe dinge. So sy Ella Eend is die hoofkaraktertjie en dan ook wyse oupa Uil wat Ella Eend dan baie graag in die episodes nader vir natuurlik oupa Uil se wyse raad, wat dan ook altyd vir ons vir uitdagings 'n raad het. Ons het ook in episode 3 vir Sita, die vreesmonster, die Sorgenfresser ontmoet. Sita help vir maatjies met haar groot mond om dingetjies wat hulle voor bang is. Ons is gewoonlik bang omdat iets nuut is, omdat iets vreemd is. Ons ken dit nie. Ons word gekonfronteer met allerlei dinge in die groot menslewe en reeds van kleins af kinders vrees goedjies omdat hulle nie regtig verstaan nie, omdat dit oorweldigend is en sekere goedjies maak kinders bang. Episode 4 wat vandag opgeneem word, ontmoet julle ook vir Groot Oom Olifant. En kinders gaan leer, Groot Oom Olifant gaan 'n waardevolle les vandag weer leer en elke episode bring nuwe gedagtes en nuwe avonture en die stories volg ook op mekaar, soos julle sal agterkom. So Juffrou Sonskyn poog om waarde toe te voeg. Dis nie net vir genot nie. Leer maatjies om sterk en dapper te wees, want as jy glo in jouself, dan weet jy, jy kan en jy is soveel sterker en soveel meer bemagtig om die grootmenslewe later as 'n volwassene aan te pak. As jy van ons storieetjies hou en jy geniet die episodes, elke enetjie soos ek genoem het, volg op mekaar. Moenie twee keer dink nie, druk daardie subscribe en jy sal dan 'n notification kry elke keer as Juffrou Sonskyn enige materiaal oplaai. Ek hoop julle geniet dit. Ons wil ook graag hê julle moet vir ons terugvoer gee. As julle enige idees het of storieetjies wat julle spesifiek in gedagte het wat julle graag waarmee julle kinders sukkel, die mammas en die onderwyseresse. Ek probeer basies van 0 tot 5 jaar bereik. Voel vry om vir Juffrou Sonskyn 'n e-pos te stuur. Ons sit dit van tyd tot tyd onder aan die episode, juffrousonskyn@gmail.com, en ons maak 'n pragtige, lekker opwindende storie, maar elke storie het ook 'n lesie in. Ons sien uit om episode 4 vandag op te neem en baie dankie dat julle so lekker saam kuier en hou aan om asseblief vir ons terugvoer te stuur en stuur vir ons, vir Ella Eend en vir Sita. Jy kan vir hulle briefies skryf en stuur dit na juffrousonskyn@gmail.com. En ons sien uit om vir julle aan te hou met 'n heerlike poppekas vol stories.